om julle almal weer te sien. Ons het al so baie geleer by Tim. Kan julle nog die heel eerste geheime kode onthou? OK, nou, kom ons sê dit gou-gou almal saam. 1 Johannes 4 vers 7. Vriende, ons moet lief wees vir mekaar, want liefde kom van God. Mooi julle. Ons het ook na Daniël se verhaal gekyk en gesien hoe Daniël en sy vriende op God bly vertrou het en ook hoe hulle liefde gewys het al het hulle deur moeilike tye gegaan. Nou kom ons kyk gou-gou weer saam na die prentjies en dan sê ons wat wys elke prentjie van liefde. Is julle reg? Ja, dit is 'n gelukkige gesiggie wat sê liefde is vriendelik. Ja, handeskud is om te wys soos asof jy 'n belofte maak aan iemand. En dit wys getrouheid, net soos Daniël en sy vriende getrou gebly het aan God. Ek dink daai een gaan oor wat ons laas week gehoor het met die groot woord. Kan julle onthou? Ja, dis reg. Dis selfbeheersing. Om onsself te beheer wanneer ons kwaad voel. Een duif is 'n teken van vrede. En dit, julle, is waaroor vandag se lesie gaan. Dit is liefde, want liefde wys vrede. Nou kom ons staan gou-gou op en ons loof en prys die Here vir al die liefde wat hy al vir ons gegee het, wat hy nog steeds vir ons gee en wat hy altyd vir ons gaan gee en wys. Nee, nou alles wat ons sê en doen, wat ons kies en hoe ons liefde wys vir ander, wys ook ons liefde vir Jesus. En daarom is hierdie missie saam met Tim so verskriklik belangrik. Nou kom julle, kom ons gaan kyk wat gaan Tim vandag doen. Om jou terug te hee. Hallo Bidi, ek is bol opgewonde vir my opleiding vandag. Gaan ek vandag uitgaan op 'n missie? Nee, nog nie Tim. Hoe voel jy vandag? Ag nee, lemoenskyfies.
Ek kan nie glo dat ek nog op kantoor is nie. Ek kan net en dink wat ongelooflike goed die ander agente doen. Dit lyk nie of ek ooit hier gaan uitkom nie. Jy voel bekommerd? Waaroor is jy bekommerd? Ek is bekommerd dat ek agterhaal met my opleiding. Ek dink dit is baie onverwag dat ek nog op kantoor moet wees. Ek dink jy moet weer tot 10 tel. Ek het iets vir jou. Ek dink dit sal help. En kyk na jou e-pos. Sien jou later. Hallo Tim. Ek weet jy moet gefrustreerd sit by die lesenaar, maar onthou dat 'n goeie agent elke geleentheid as 'n leergeleentheid gebruik. Biddy het vir jou 'n bandana gegee. Dit is 'n baie spesiale bandana wat jou gedagtes beskerm. In ons lewens en verhaal as agente kry ons baie keer negatiewe gedagtes. Gedagtes wat wil hê dat ons kwaad moet wees vir die verkeerde persoon. Of gedagtes wat ons vertel dat ons nie goed genoeg is nie. Elke keer as daar 'n negatiewe gedagte in jou kop inkom, bind net die bandana om jou kop en maak jou missie gids oop, sodat dit jou kan lei om beter gedagtes te dink. Geniet dit, G-Man. Wat kan dit regtig waar wees? Biddy, jy is net betyds. Ek dink G-Man maak grappies met my. Of ek is net regtig dom. Tim, ek dink jy moet jou bandana opsit. Wat het jy gesê van dom wees? Biddy, ek is 'n wenner. Ek is dom. Ek is 'n wenner. En jy is gereed vir die missiegids se verhaal van Daniel. Hallo, het die story van Daniel al begin? Hallo Abby. Hallo maat. Ja, ons gaan vandag verder met die verhaal van Daniel. Laasweek het ons mos gestop by Daniel en sy vriende wat nie voor die koning se beeld wou buig nie. Kan jy nog die koning se naam onthou? Nebukadneser. Jy is reg. Ja, hy het 'n groot vuuroond laat maak en gesê die wat nie voor die beeld wil buig nie, gaan daarin gegooi word. Dink net hoe warm as 'n braaivleisvuur. Nou hierdie oond was baie warmer en baie groter as 'n braaivleisvuur. Sjoe, ek sou bang gewees het. Ja, Abby, ek sou ook bang gewees het. Maar Daniel en sy vriende het geweet dat God in beheer is en dat hy hulle sou help. Hulle het getrou gebly en nie voor die beeld gebuig nie. Die koning het al in die oond laat gooi, maar hulle het niks oorgekom nie. Hulle het kalm gebly en daar was 'n engel saam met hulle in die oond. Hulle het net gedink aan hoe wonderlik God is en dat hy by hulle is. Wow, dit is awesome. Die koning kon nie sy oë glo nie. Toe hy hulle uit die oond laat kom het, het hulle nie eers geruik soos rook nie. Ek dink die koning kon toe nie anders as om te weet dat Daniel se God die ware God is nie. Maar jare daarna is die koning dood en het daar 'n nuwe koning gekom. Sy naam was koning Darius. Dit klink of hy baie groot was, soos 'n reus. Daai reus. Ek weet nie hoe groot die koning was nie, maar hy het ook gou van Daniel gehou en gesien dat Daniel 'n baie goeie en hardwerkende man was. Die ander wat ook vir die koning gewerk het, was baie jaloers op Daniel. Hulle het planne gemaak om Daniel in die moeilikheid te laat kom. Hulle het ook geweet dat Daniel elke dag in die oggend, die middag en die aand voor sy venster gekniel en gebid het. Hulle het mos gesien dat Daniel getrou is in sy geloof en dat hy net vir God aanbid.
So hulle het vir die koning gesê dat hy 'n nuwe reël moes maak. Dat almal net die koning moet aanbid. Hulle het geweet Daniël sou dit nie doen nie. Het hy toe in die moeilikheid gekom? En die reël was verder ook dat die wat nie die koning aanbid nie, in die leeukuil gegooi gaan word. Nee, net nie dit nie. Daniël was kalm, want hy het geweet dat God hom weer sou help. Hy het rustig tussen die leeu's gesit en die leeu's het niks aan hom gedoen nie. En van toe af het die koning almal beveel om die ware God te aanbid en geen ander gode nie. So Daniël se vrede het God se liefde gewys verander. Ja. En net so kan ons ook Jesus se vrede hê. Want Jesus is altyd daar vir ons en hy is so lief vir ons. En as jy ooit weer ongelukkig voel of bang voel, dan kan jy net dink aan al die goeie dinge wat God al vir jou gedoen het. En jy kan vir hom dankie sê vir dit. Sal jy ook rustig kan wees en vrede kan hê? Net so, Abby. Ons gesels volgende week weer verder. Ek kan nie glo dat Daniël so vrede kan hê terwyl daar honger leeu's rondom hom was nie. Vrede. Vry van bekommernisse. Ek dink dit is nou tyd vir jou geheime kode. Johannes 14 vers 27. Jesus gee vrede. Julle hoef nie bang te wees nie. Johannes 14 vers 27. Jesus gee vrede. Julle hoef nie bang te wees nie. Sjoe, ek verstaan die banana nou. Dit help my om te onthou dat God my vrede gee, al moet ek iets doen waarvan ek nie hou nie. Ek dink jy het dit nou. Nou het jy vrede in jou hart. Ja, Biddy, ek dink ook so. Sjoe, julle, Tim het ontdek dat God in elke situasie vir ons vrede gee. Net soos wat God vrede gegee het vir Daniël binne in die leeukuil. So vrede is deel van liefde en vrede is 'n geskenk van God af. So wanneer ander met ons wil beklei, hoef ons nie bang of bekommerd te wees nie, want ons weet dat Jesus is vir ons. En Jesus gee vir ons vrede. En dan kan ons ook vrede wys vir ander. So kom ons sê gou-gou ons missiekode saam. Johannes 14 vers 27. Jesus gee vrede. Ek hoef nie bang te wees nie. So kom ons staan op julle en dan herhaal ons dit 'n paar keer. Wat as elke keer wanneer ek iets sê, dan sê julle die missievers daarna. Is dit reg? OK, kom ons begin. Wanneer ek bang voel en dan sê julle ek het vrede want Jesus gee vrede. Ek hoef nie bang te wees nie. Wanneer mense om my of met my beklei, ek het vrede, want Jesus gee vrede en ek hoef nie bang te wees nie. Wanneer slegte dinge met my gebeur, ek het vrede, want Jesus gee vrede. Ek hoef nie bang te wees nie. Mooi maats, onthou, dat ons in elke situasie of in enige ding wat met ons gebeur, vrede kan hê. Want vrede is deel van Jesus se liefde. Kom ons staan saam en kom ons sing 'n liedjie vir Jesus en dan sien ons mekaar weer volgende week.
God is so groot. Hey, ja my God is so groot. Hey, ja my God is so groot. En ons kan dit glo dat hy in ons harte wil bly. My God is so groot, so sterk en so magtig. Daar's niks wat my God nie kan doen. Die berge maak hy, die see en valleie. Daar's niks wat my God nie kan doen. En die aarde loof sy heilige naam. En ons allemaal sing saam. Ja, my God is so groot. Hey, ja, my God is so groot. Hey, ja, my God is so groot. En ons kan dit glo, dat hy. Ja, my God is so groot. Hey, ja, my God is so groot. Hey, ja, my God is so groot. En ons kan dit glo, dat hy in ons harte wil. My God is so groot in my tyd van nood. Daar is niks wat my God nie kan doen. Hy is die een vir my, ja, hy bly in my. Daar is niks wat my God nie kan doen. My God is so groot in my tyd van nood. Daar is niks wat my God nie kan doen. Hy is die een vir my, ja, hy bly in my. Daar is niks wat my God nie kan doen. Ja, my God.